Ons kombi lewe. Ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spieële. Van 'n Langebaan tot Mosselbaai is somer, dis vry. Dis ons albei. Julle, hallo. Vila het vanoggend in die bus gaan lê, daar in die garage. Toe ons opstaan en ek en Michelle dink toe by onsself, maar ons gaan lê toe daar by aan chill en ons kyk 'n paar goed op Temu en so aan. En ons het nie eintlik regtig beplan om weg te gaan nie, maar Vila lyk toe so depressed. En ja, hier is ons nou in die strand gou. So ons het geen plan eintlik nie. Ons weet nie regtig nie. Ons weet ons wil Kleinmond se kant toe. Ons weet ons wil 'n bietjie, ja, Betty's Baai se kant toe daarom en dan kyk ons wat gebeur, maar ons is gou in die strand. Vila moet gou gaan vir 'n kyk of sy nie 'n weeps wil hê nie. Vir 'n Saterdag was die traffic nogal erg. Ons gaan gou 'n koffietjie kry en daarna dan klim ons in die kombi aan, ry ons 'n bietjie verder daar Gordons Baai se kant toe. Ek en Michelle love pad speel hierso. Dis absoluut een van ons favourite dinge. En Michelle wen my gereeld. Julle sal nie, nee, regtig, julle sal nie glo hoe goed sy pad speel nie. Kom Vila, dis koffietyd. Sy ruik nou briefies. Sy lees eers al die honde WhatsApps. Kyk, en nou gaan sy dit antwoord. Mooi Vila. Los 'n mooi boodskapie, né? Baie oulik. Kyk, daar deur. Daar deur is Vila en Michelle. Hulle het koffie bestel. Ek het gou gaan weeps. Ja, sy het gedog ek's bootlegger toe. Nee, ek was daar by die Publix. Dis as julle ooit in die strand kom, dan gaan julle daar kyk oorkant Natural Energy, daai oranje surf shop. By die Strand Life Savings Club is 'n trailer en daai trailer se naam is Being Spoiled. En ja, hulle verkoop die beste koffie wat daar is. Gaan support hulle as julle daar kom. Lekkerste koffie, ja. Lekkerste koffie. So ons gaan ons koffie geniet. En hulle het, as jy jou woefie bring, hulle het altyd 100 treats daar. O ja, hulle het 100 treats en daar's 'n waterbak vir jou hond. Ja. En daar's groot tafels, jy kan lekker sit daar. Ja. So ja, gaan kyk daar en hulle het ook soos muffins en koekies. Brownies, die lekkerste. Ja, die lekkerste brownies. So dis nie net great koffie of cappuccino of cortados of hulle doen daai rooibos tee ding ook. Wat noem jy daai ding? Red cappuccino. 'n Red cappuccino. Chai latte, al die Ja. lekker goedjies. Ons gaan eens vir Vila 'n bietjie water gee. En ja, dan gaan ons 'n bietjie om die kus. Eers Gordons Bay toe en dan ja, ons kyk waar die pad ons vat. Julle kyk ons lekker kombuis. Ons het vir ons goed van Temu af bestel. 'n Nuwe ketel 'n Nuwe stainless keteltjie, want ons Potjie. oue is op en aan 'n potjie. En dan so 'n nice houertjie om ons 'n cutlery in te sit, want ons is al ewig. Yes, so julle, daar is ons kombuiskas. En Vila se bord en waterbakkie is ook daarin. Haar goedjies, ek meet haar goed mos af sodat sy mooi en shy bly. Sodat Vila mobile kan bly. En ja, aan daai ander kant so stofie en goedetjies is, maar ons figure dit uit. Kyk, daar is ons klerekas. Net daar. Ja, hier is ons awning, so ons raak al hoe meer georganiseerd. Julle, daar is my surf afdeling en my yoga mat, wat ek kan aan die oefen bly as ek nie by die huis is nie. So ja, ons het daar baie plannetjies vir die kombi nog en daar agter kom so lekker, ek noem dit 'n bedkassie, maar dit gaan nie 'n bedkassie wees nie, dit gaan so 'n ding wees waar daar sit vir jou boeke en as jy wil lê en lees of wat ook al, ek gaan miskien daar ook enetjie sit. Maar ja, so stukkie vir stukkie vorder ons met die dinge. Vila drink. Daar. Hippie hartdrome. Ons sakke gepak nog voor die son kop lig. Ons vat die pad en keer die huis ons rug. Geen kaart of planne, net die vryheid voor. Die loswees roep hard en ons gee gehoor. Die wiele draai voort, deur genot bestuur. Elke kilometer vol pure plesier. Al ons rykdom net in tyd gemeet. Dis al wat ons soek op hierdie planeet. Hulle sê bly stil, bly veilig, bly klein, maar ons siele bly vry en wild. Julle, ek wil vir julle 'n plek wys. Toe ons jonk was, was hierdie kafhok. Hy was daar bo. En dit was soos 'n disco en dan hier onder, dit was my favourite pub al die jare gewees in Kleinmond, die Ball and Anchor. Dit was die Ball and Anchor en toe mag ek nog nie gedrink het nie. Ek was nog, dit was voor ek 18 was, maar toe raak ek die Whistling Whale en toe ek 18 raak, toe was dit my favourite plek naweke as ek vir my ouma kom kuier om op daai stoep te sit. En as ons boogieboard gery het daar by die beach daaronder, dan stap ons op en dan kom sit ons hier en dan kom drink ons lekker 'n bier met 'n halwe wetsuit aan en tot ons koud kry in die son sak. Ja, ek wou net gou daai storieetjie met julle gedeel het. Hoi. Hoi. Julle, kyk hoe lekker gaan dit hier. Kyk waar lê Villa. Villa is daar weer rustig buite. Hier is ons mooi awning. Ja, ons geniet 'n lekker ons kook 'n bietjie aandete. Kyk hier, mooi klippe hier om ons en dan hier's al hierdie groen. Julle, kyk hoe mooi is dit. So ons het 'n lekker lekker spot hier gekry. En nou kook ons eiers en dan gaan ons stir fry maak, né? Nee. So, ja. Ja, ons het Dis nou lekker ons official eerste keer dat ons kos maak in die van. So ons kry 'n ander potjie en ons kry 'n ander keteltjie binnekort. Maar ons besef hierdie, hy moet hoër wees. Ja, 'n bietjie hoër, want daai kan dangerous is. Ons is in die middel van die bus hier anyway, so hier's ons het die hitte gevoel en daar 'n bietjie die ruite oopgemaak vir vents of daar ook. En daar so, nee, julle, ons geniet dit. Ons het 'n fantastiese dag. En So ja, ver. dis koud, dis lekker koud hier. Ja, dis lekker koel. Ek kan nie dink dit is so heerlik. So ek dink ons gaan lekker slaap vanaand. Maar ja, ons gaan 'n bietjie aan met die kos. Ons sal nou net vir julle 'n shot gou buite opneem en wys hoe dit lyk. Yes. Ons stir-frytjie is in en my prit togte heerlik. Ons het allerlei nuwe idees vir kombi resepte. So ons gaan 'n paar lekker gesonde kombi resepte met julle deel. Ons noem dit nou maar kombi resepte. Ja, ons gaan nou baie minder ready-made, ons gaan wegbeweeg van dit af, want alles ready-made is soort van ongesond. Baie is, ja. So ons probeer nou kosie self maak en ons figure dit nog uit. Ja, ons bou dit soos dit gaan. Die idee is maar net daar's nog steeds gesonde goed wat jy kan ready-made koop, maar ek het so pre-diabetic scare gehad. Niks rofs nie. En so ek watch maar net my diet. En dan is anyway lekker om gesond te eet. So ja, ons gaan aanhou improvise met ons spices, coconut olie, né? Ons gaan, dis al olie wat ons mee gaan. En dan gaan ons 'n paar nuwe resepte bou. So ja, ons gaan dit alles deel hier met julle, hoe ons journey van die etery gaan. Maar ja, kom ons kyk hoe lyk alles op die einde. Waar is ons eiertjies? Daar is aandete. Ek het natuurlik eiers gekook soos 'n champion wat ek is. Daar is aandete en O ja, en hier is ons drom. Ja, ons gaan dit nou uit gaan gooi. Ons gaan nou weggooi daar maar. Ja. Maar ja, dit lyk heerlik, gesond. En ons het natuurlik net papierborde, want hier word die skottelgoed, hier word nooit gewerk op 'n vakansie nie. 'n Mens werk nooit, nooit. Jy gooi die goed net weg. En dan die res wet wipe jy skoon as jy nie naby 'n kraan is nie. So ja, dis van life one on one met tas op wiele. Maar ja, bon appetit julle. Ons gaan nou eers eet. Vila het al geëet. Sy hou wag al buite laat die bobbejane ons nie vang nie. Ja, maar hulle moet dit nie vir haar vang nie. Sally. Sien julle later as ons die night vibes begin. Dit was nou heerlik. Ons het klaar die goeders ge-wet wipe, skottelgoed was. Kyk haar. Dit werk net soos 'n bom. Nou moet ons try om al hierdie goedjies hier mooi in te kry In ons kombuiskas. vir die aand. Hierdie gesonde O ja, daai goed. pittetjies. Hierdie is baie goed in fiber met ysters en goeders as jy ystertekort het. Yes. Allerhande gesonde snacks. Kyk haar. Lekker fiber en potassium. Och, koningskos avos. Kom ek Kos van die gode. Ons bou 'n bietjie puzzle Tetris. Hy sal werk. Ja, hy sal toe gaan. Awesome. Kyk nou net daar. Amper sê ek 'n lelike woord. Ja, nee, hier is 'n gesinskanaal. Ons moet nie dit doen nie. Waar is jou koppie? My koppie is nog met koffie in. Wow, okay. Ek drink, geniet my ou koffietjie. Ek drink nou nie meer laat in die aand koffie nie, anders slaap ek sleg. Nee, stop dit. Stop dit. Hulle Vila is baie protective as ons kos maak. So sy is altyd bang iemand kom steel die kos. Anyway, dis basies, met ander woorde, ons kombuis setup. En dan vat ons die boks en ons sit dit daarin. En dan die cutlery daar by. Ja, ons het 'n mooi Temu cutlery dingetjie bestel. Ons gaan dit tog vir julle wys as dit daar uit China uitkom. Maar ja, ek gaan eers hierdie sequence stop hierso oor die kombuis dinge en ek wil julle nou nie te veel bore nie, maar ja, dis ons het doen hier by Tas op Wiele. Ja, maar dis exciting, want ons wys nou 'n nuwe aspek van ons kamp. Ja, ons vat julle 'n bietjie dieper. Ja. En daar is die belangrikste ding in die bus, die internet. Ja. Ons ou routertjie. Ja. Yeah. Fees, Vryheidsfees. Hey! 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 Wiele van die hoop met die wêreldwyd. Die weg breek, laat ons lag, ons steel die tyd. Die stad is spikkel en die spieël daar agter. In die ritme van die reis word die sorges sagter. Kyk hoe dans die son op die kombuis se neus. Vandag is die dag vir 'n reusefees. Vryheidsfees, ons van die regio. Wild wees, met geen grense vrees, ons nie verlore wees. Vryheidsfees, wild soos 'n wilde bees. Opdreef. Saam met die wind streef ons lig soos 'n vuur wat sweef. Hey! Ons kom.